Ons hemelse God en Vader, Here, as ons vanoggend hier sit, dan besef ons, ons is maar mens en ons is nie almal perfek nie. Here, en ons is definitief ook nie volmaak nie, Here, en ons besef dat ons ook maar sonde doen. Maar Here, die feit dat ons mens is, maak dit nie eintlik reg dat ons dit as 'n verskoning kan gebruik om sonde te kan doen nie. Here, ons kom eintlik na U toe en dan vra ons vir U dat U vir ons die leiding sal gee sodat ons meer en meer soos U sal wees. U wat nooit gesondig het nie. U wat volmaak is. U wat in liefde en genade vir mense hier op aarde 'n verskil kom maak het. Here, kom wys vir ons dat ons ook so kan leef. Here, saam met dit kom ons vanoggend na U toe en dan besef ons, ons gaan vanoggend uit U woord uit lees. U wat mense gebruik het om die boodskap wat U wil vir ons leer ook te gee. En daarom kom ons vanoggend en ons kom vra vir U, Here, kom wys vir ons wat U wil is deur die woord van wat U vir ons gegee het. Kom wys vir ons dat ons dit in ons lewens kan toepas en dat ons so ook 'n verskil hier op aarde kan maak. Here, ons bid dit aan U, U wat ons Here is, U wat vir ons die verlossing gebring het, U wat vir ons die ewige lewe moontlik gemaak het, U wat ons God is, ons enigste God. Amen. Geliefdes, vanoggend gaan ons lees uit Hebreërs uit, Hebreërs 10 vers 19 tot en met vers 24, eintlik 25, skuis, tot vers 25. Voordat ons dan vanoggend saam ook uit die woord uit gaan lees, is dit dalk baie belangrik dat ons eers 'n bietjie agtergrond moet kry oor die boek Hebreërs. Ja, Hebreërs, as 'n mens vir 'n teologiese student gaan vra, wat is Hebreërs en hoe werk Hebreërs, dan gaan hulle in die eerste plek sommer sê, dit is die moeilikste boek om te verstaan en dit is die moeilikste boek. En ek dink persoonlik is daar baie min predikante wat ook uit hierdie boek uit preek. Juist omdat die verstaan daarvan so moeilik is. Maar geliefdes, ons dink sommer baie keer, die boek Hebreërs is ook maar 'n brief wat aan 'n gemeente geskryf het, soos meeste van die briewe wat ons lees in die Nuwe Testament. Maar interessant genoeg is Hebreërs is nie 'n brief nie. Dit is eintlik 'n preek wat vir 'n spesifieke groep gelowiges geskryf is. Ja, saam met dit, geliefdes, met al die tegnologie wat ons vandag tot ons beskikking het, selfs met al die wetenskappe, kan ons nog steeds nie vandag vaspen wie hier die skrywer was nie. Nee, ons kan nie sê, dit was die skrywer nie. Daar is wel bespiegelinge, maar dit is maar waar dit bly. Ons weet nie wie Hebreërs geskryf het nie. En dan nog verder, ons weet ook nie eintlik presies vir wie hier die preek geskryf is nie. Ons weet nie of was dit 'n spesifieke groep gelowiges wat iewers gebly het dat hulle die naam Hebreërs gekry het nie. Ons weet nie. Maar wat ons wel weet, geliefdes, is dat hierdie groep gelowiges vir wie hierdie preek geskryf het, was 'n groep gelowiges wat op 'n punt gekom het waar hulle eintlik moeg was en uitgeput was. En dan is dit juist hierdie preek wat vir hulle geskryf is, om hulle te bemoedig en vir hulle nuwe moed te gee. Ja, die boodskap wat ons eintlik uit die hele boek van Hebreërs kry, is 'n boodskap dat Jesus is God wat in aksie leef, wat in aksie doenig is met mense. Daarom is dit belangrik dat ons moet luister na Jesus, want hy praat met ons. Dit is vir ons belangrik dat ons Jesus moet volg, want hy is toch die volmaakte voorbeeld wat vir ons gegee is. En dan is dit ook nog steeds vir ons belangrik uit hierdie boek uit, 'n boodskap wat ons leer, dat ons aan hom gehoorsaam moet wees. Want hy is 'n God wat wil hê ons moet net op hom gerig wees. Uit hierdie agtergrond uit, kom ons lees dan ook saam so uit Hebreërs 10 uit, vanaf vers 19 af. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom en dit op 'n weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam
En terwyl ons hom ook as grootpriester oor ons huis van God het, laat ons tog God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moet nie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Geliefdes, ons gaan vanoggend net tot so ver lees. In die 19de eeu was dit juis in die begin van die 19de eeu, was dit juis gewees waar 'n seentjie in 'n plattelandse dorpie gebly het. En hierdie seentjie het 'n baie groot droom gehad. Een van sy drome was juis gewees dat hy eendag na 'n sirkus sou kon gaan kyk. Want deur al die tye het hy maar net oor die radio gehoor hoe lekker en hoe vreugdevol en die dinge wat alles by 'n sirkus se optrede gebeur het, plaasgevind het. Dit was juis ook toe nou tyd geword dat die sirkus uit die stad uit begin beweeg het en so van dorpie tot dorpie ook begin optree het. Ja, hierdie seentjie was so opgewonde toe hy hoor dat die sirkus na sy dorpie toe kom. Ja, die sirkus gaan daar optree en een van sy drome gaan waar word. Die seun het toe nou maar natuurlik eintlik maar sy pa gesmeek om hierdie sirkus ook te kan bywoon, om te gaan kyk, want sy droom wil waar word, en sy pa het natuurlik ook gesê, dis reg, maar op een voorwaarde, as hy sy huis verklaar gemaak het, voor hulle soontoe gaan. So die saterdag dus dan aangebreek, en hierdie sirkus sou dus eers deur die strate van die dorpe optog gehou het, sodat hulle meer en meer mense bewus kan maak, sodat hulle dan 'n groter bywoning kan hê die aand met die opvoering. Ja, so het hierdie seentjie vroegoggend opgestaan. Huiswerk was al lankal klaar en hy was opgewonde en gereed om hierdie sirkus te gaan bywoon. Soos wat hy nader gekom het, het hy besef dat sy pa hom eers gestop het. Sy pa het vir hom 'n volle 1 rand gegee en gesê dat hy hierdie dag moet geniet. Inteendeel, hierdie 1 rand was die meeste geld wat hy nog ooit vasgehou het in sy lewenstyd. En dit het gemaak dat hy net meer en meer opgewonde is om die dag van die sirkus te kan bywoon. Die seentjie het toe afgehardloop na die hoofstraat toe, waar hy ook al gesien het dat daar verskriklik baie mense is wat al rond staan en wag vir die optog van hierdie sirkus. Hy het by sy maatjies gaan staan en toe het hy gestaan en wag vir die sirkus om verby te kom. In die eerste plek, geliefdes, het daar eers 'n orkes verby gekom. 'N Orkes wat verskriklik baie lekker musiek gemaak het. Ja, dit het sommer beteken dat mense langs die straat begin dans het en dit geniet het. Toe daarna het daar hokke op waans verby gekom. In hierdie hokke was verskillende diere gewees. Daar was leeus, daar was 'n tier, daar was 'n olifant, 'n kameelperd, 'n bok waarvan hy nie lekker seker was wat se bok dit was nie. En dan was daar ook ape gewees. Ja, die mense wat ook by die sirkus gewerk het, het so tussendeur hierdie hokke ook geloop en saam optog gehou. Party het gesing, party het gedans en party het sommer maar net toertjies uitgevoer. En dan heel laaste aan hierdie hele kontry het die nar geloop. 'N Nar wat maar ook toertjies op sy eie uitgevoer het. Hierdie nar was juist so gewees, dat hy sommer 'n paar ballonne gevat het en dit opgeblaas het, in vormpies gevou het en vir kinders so uitgedeel het. En toe was die optog verby. Geliefdes, dit was juist toe wat hierdie optog op pad was, om eintlik tent te gaan opslaan, om reg te maak vir die aand se opvoering. Maar dit is juist toe daar, waar hierdie seentjie so opgewonde was, dat hy eintlik vasgeglo het, dit was die sirkus gewees. Dit was hulle opvoering. Hierdie seun het gedink, dit was die hele storie wat eintlik vir die dag beplan was.
Sy maats het hom natuurlik genooi om agteraan die sirkus aan te hardloop en ook te probeer om toertjies uit te voer. Maar hy het liewer besluit om huis toe te gaan om vir sy ma en sy pa te gaan vertel wat hier gebeur het van hierdie wonderlike sirkus se opvoering. Maar min wetende was dit maar net die optog. Dit was nie die opvoering van die sirkus nie. Geliefdes, as ek hierdie verhaal maar daar kan laat, dan besef ek dat dit is eintlik presies waarmee die skrywer van Hebreërs ook besig is. Ja, in die preek wat die skrywer skryf, dan sê hy ook juist dat hy beeld uit die rol wat Jesus Christus in 'n mens se lewe speel. Ja, vir die skrywer van Hebreërs is dit so uiters belangrik om te kan sê dat 'n mens 'n verhouding met God moet hê. 'N Verhouding wat intiem is, wat persoonlik is. 'N Verhouding waarvan 'n mens lewe, waarvan 'n mens die moed kry om nie moed te verloor nie. Want sien, vir hierdie skrywer is dit eintlik heel eenvoudig. Ja, vir hierdie skrywer besef hy dat Jesus het dit vir ons as mense moontlik gemaak. Jesus het dit vir ons in die eerste plek moontlik gemaak dat die Allerheiligste vir ons oop is. Jesus het dit vir ons moontlik gemaak dat die genade troon van God toeganklik is. En Jesus het dit ook vir ons moontlik gemaak dat hierdie skuldige gewete wat binne in ons is, nie meer daar hoef te wees nie. Daarom, geliefdes, kan en hoef ons as gelowiges nie meer te leef met 'n skuldgevoel of ver van God af nie. Dit is Jesus wat dit moontlik gemaak het vir ons om nader aan God te kan leef. Jesus het vir ons dit moontlik gemaak dat ons nader aan God mag leef. Ja, ons moet juist baie mooi verstaan hoekom die skrywer so fokus op Jesus en die feit dat Jesus vir ons dit moontlik gemaak het dat ons dan ook nader aan God kan leef. Ja, dit is hierdie gelowiges wat 'n preek ontvang het van hierdie skrywer af. 'N Preek waar hulle dan dit oopmaak en lees en 'n boodskap kry waar hulle nie met moed verloor nie. Want geliefdes, hierdie gelowiges was juist gelowiges wat moed verloor het, wat bedruk was, wat vervolg was, wat swaar gekry het. En as gevolg van hierdie verdrukking en swaar kry, het hulle juist die vraag begin vra, maar is dit moontlik om nog steeds in Christus te glo? Is dit die moeite werd om aan Christus te glo? In 'n sin maak dit nogal vir ons sin hoekom hierdie gelowiges so gevoel het. Want geliefdes, as 'n mens in 'n situasie is waar jy vervolg word of waar jy swaar kry, dan is dit maar 'n natuurlike neiging van die mensdom om homself te isoleer, om homself af te sonder en eenkant te sit. Ja, amper soos wat 'n skulpad maar terug in sy dop klim wanneer daar bedreiging word, so maak ons as mense ook wanneer ons swaar kry, wanneer ons ook bedreig word. Ja, vir sulke mense in sulke omstandighede is dit vir hulle eintlik die enigste uitkoms, die enigste fokus, oor maar net om te kan oorleef, om maar net ook selfs ook op selfbehoed gefokus te wees. Geliefdes, dis hartseer om te sê, maar in sulke gevalle is dit juist wanneer gelowiges dan ook verder van God af beweeg, in plaas van dat hulle nader aan hom sal beweeg. Maar dis eintlik wat die skrywer van Hebreërs hiermee besig is. Die skrywer is juist besig om hierdie gelowiges aan te moedig, om juist vir hulle te sê dat hulle nie moet moed verloor nie, dat hulle moet vashou aan dit wat hulle ken. Al is dit 'n tyd waardeur hulle gaan, 'n tyd van beproewing, 'n tyd van swaar kry, moet hulle in plaas van weggaan of in hulle dop inkruip, moet hulle eerder na God toe gaan. Ja, want dit is eintlik wat die geheim is. 'N Intieme verhouding met die Here, 'n verhouding wat persoonlik is, wat gevorm is en gevestig is, is juist die anker wanneer 'n mens in 'n tyd gaan van beproewing en swaar kry. 'N Anker wat sal sorg dat maak nie saak wat gebeur nie, jy stewig sal bly daar waar jy is. 'N Anker wat sal maak dat jy nie van jou bootjie verlore sal gaan nie, maar dat jy gebly
daar waar jy is, sal is daar hoeveel storms wat daar verby kom. Ja, in ons geloofslewe geliefdes, besef ons net dat as gevolg van dit wat Christus vir ons gedoen het, het ons die moontlikheid gekry en die kans gekry om vrygespreek te wees. Christus is juist ons anker. Christus het juist vir ons moontlik gemaak dat ten spyte van swaar kry, beproewing, teespoed, bly ons gevestig in hom. Want as ons 'n verhouding met Christus het, as ons stewig gevorm is soos 'n anker, dan is dit juist wanneer ons in tye van swaar kry, nog steeds aan die Here sal vashou. Dit is juist ons as mense wat dan sal leef met hoop. Mense wat weet dat God beloof en dit wat God beloof sal hy voorsien. Hy sal sy beloftes nakom. Ons weet ook dat as ons 'n verhouding met God het, sal ons dan ook by medemense betrokke wees. So betrokke dat ons eintlik hulle sal help en nie net gefokus wees op ons self en ons eie situasies nie. Saam met dit besef ons dan ook dat ons betrokke sal wees in 'n gemeente, nie net wanneer dit bazaar is nie, maar regdeur die jaar, regdeur betrokke is om so ook die liefde van die Here uit te leef. En dan ons kan ook sê, as ons 'n verhouding met die Here het, dan is dit juis ook wanneer ons ook gefokus is op God en wanneer ons ons oog rig op hom. Maar dit klink maklik. Dit klink maklik om te sê dat ons moet mekaar help en ons moet betrokke wees en ons moet met hoop lewe. Die vraag is dan eintlik vanoggend, maar is dit werklik so eenvoudig soos wat ons dink? Geliefdes, ek dink persoonlik dat ons het mekaar ook nodig om dit vir ons moontlik te maak. En as ek sê ons het mekaar nodig, dan beteken dit nie of dan bedoel ek nie dat ons het mekaar nodig om op mekaar staat te maak en om mekaar te misbruik en om seker te maak dat ons 'n verhouding met die Here vorm nie. Nee, as ek bedoel ons het mekaar nodig, dan bedoel ek eintlik daarmee ons het mekaar nodig om mekaar aan te spoor en mekaar te bemoedig in hierdie verhouding wat ons met die Here het. Want ek as predikant kan nie verseker en kan nie sorg dat u 'n verhouding met die Here het nie. Ek kan wel u bemoedig om daardie verhouding te hê. Ek kan u aanspoor om 'n verhouding met die Here te hê, maar dit is u self wat 'n verhouding met die Here moet vorm en moet kweek. Dis juist ons wat na mekaar in ons geloofsgemeenskap ook moet omsien. Ons moet na mekaar kyk en uitkyk as daar iemand is wat in 'n tyd is van swaar kry of beproewing. Ja, dit is juist ons wat 'n hand moet uitreik na sulke mense toe om 'n verskil te maak. Om mense te kan aanmoedig om juist vir hulle daardie anker ook te wees. Om juist vir hulle daardie verhouding wat ons het, vir mekaar te kan help en te verdiep. Ons kan verdiep in die verhouding wat ons met die Here het, deur mekaar aan te moedig. Ja, ons kan saam Bybelstudies hou. Ons kan so ook leer en verdiep in ons verhouding en verstaan van wat God is. Ons kan dus dan ook verdiep deur om saam ook vas te stel oor waar ons ander mense kan help, sodat ons nie net op onsself gerig is nie, maar dat ons gerig is op ons medegelowiges ook. Ons kan ook verdiep geliefdes deur om ander mense te nooi om saam met ons eredienste by te woon. Al is dit vreemdelinge, al is dit familie, dat ons mekaar moet nooi en saam ook hier in 'n gemeente te kom sit waar ons kan verdiep in God se Heer. Want dit is juist God wat vir ons deur ons verhouding wat ons met hom het, dis juist God wat ons wil seën. Dis God wat ons wil versterk. Dis God wat ons wil toerus en ons wil vertrou vir dit wat ons ook kry hier op aarde. Ja, ons het juist dit nodig om sigbaar te raak vir mense wat nog nie verstaan hoe om te leef of hoe om hulle Christenskap en geloof uit te leef nie. Dit is juist ons wat vir die wêreld ook moet wys en dat die wêreld deur ons moet raak sien dat ons by God rus vind. Al is ons in tye van swaar kry, in tye waar ons beproef word. Want dit is die Here wat vir ons dit moontlik gemaak het. Die Here het dit vir ons moontlik gemaak, sodat ons ook
deel kan hê aan 'n ewige lewe. Jesus Christus het dit vir ons die prys betaal, sodat ons dis kan sê dat ons kan nog steeds nader aan God beweeg, al is ek in 'n tyd waar ek swaar kry. Daarom, geliefdes, kan ons nie ophou om die Here te aanbid vir dit wat hy gedoen het nie. Ons moet Christus juis aanbid vir wat hy vir ons doen. Aanbidding is deel van ons geloof. Aanbidding is uiters belangrik in ons geloof. Jou aanbidding geskied juis wanneer ons sê dat God is ons enigste God en ons aanbid ons enigste God. Jou aanbidding gebeur ook veral wanneer ons bid. Wanneer ons as 'n gemeente saam by mekaar kom, saam sing, saam bid en saam luister. Dit alles vorm deel van aanbidding. Want aanbidding is juis wanneer ons gefokus is op die Here, om aan die Here eer en lof en eerlik voor hom te kan staan. Geliefdes, daarom is aanbidding so deel van ons geloof en moet ons dit uitleef, deurdat ons kan wys vir mense dat ons aan Christus behoort. Psalm 95 vers 1 en 2 kom sê dit eintlik op so 'n unieke manier vir ons dit saam. Daar staan in hierdie gedeelte: Die Here is ons God en ons is sy mense. Kom laat ons ons Here eer. Laat ons lofliedere uit volle bors sing, want hy het ons gered. Laat ons na hom toe gaan met al die dankies wat uit die diepte van ons hart kom. In ons mooiste liedere moet ons dit vir hom sê. Is dit nie maar 'n gedeelte wat ons kom bemoedig om juis vir ons te sê dat ons die Here moet aanbid nie? Geliefdes, interessant genoeg is dat selfs hierdie psalm praat ook nie van die individu nie. Nie die ek wat die Here moet aanbid en ek wat moet dankie sê nie. Hierdie gedeelte praat juis van die meervoud. Ons moet dankie sê. Ons moet die Here aanbid. Ons moet dit eintlik saam doen, want ons het dit ook nodig om mekaar saam te kan doen. Geliefdes, as ons eintlik eerlik vanoggend met mekaar is, dan besef ons, ons as mense het nodig, of ons is visueel ingestel. En omdat ons visueel ingestel is, is dit vir ons baie keer nodig dat ons eers ietsie moet sien voordat ons dit glo. Ja, ons wil weet, voordat ons daarin glo of oortuig is daarin, wil ons weet dat dit werklik so is. Ja, dis maklik gesê, ons glo eers dat iemand anderste 'n nuwe motor ry, as ons gesien het daardie persoon ry 'n nuwe motor. Of ons glo eers iemand as hy sê dat hy kan in 14 verskillende tale praat en hy wys dit vir ons. Maar wanneer dit by geloof kom, geliefdes, is dit eintlik baie moeilik. Want ons kan nie sê dit is God en dit is nou met ons glo nie. Dis juist wat ons geloof so uniek maak, geliefdes, want in ons geloof is dit juist die oortuiging van God wat ons raak sien deur ons medegelowiges. God wat ons beleef wanneer ons byvoorbeeld vanoggend hier in 'n gemeente sit, wanneer ons hoor hoe ons almal saam sing of wanneer ons almal saam bid. Dit is juist daar waar ons God raak sien, waar ons hom begin leer ken. Geliefdes, dit is juist hoekom dit vir ons so belangrik is, dat ons elke liewe dag, in elke liewe ding wat ons doen, dat ons die Here sal uitbeeld en sal eer in dankbaarheid. Want dit is dan wanneer ander mense ook gaan raak sien in wat ons glo. By die kerk is dit eintlik maklik. Hier waar ons vanoggend sit, is dit maklik om te verstaan en te sien waarin ons glo. Ons glo in Christus, ons sing almal saam, ons bid saam, ons luister saam. Maar die uitdaging kom wanneer ons vanoggend hier vanaf weggaan, wanneer ons in die wêreld gaan leef, om daar ook onsself en Christus sigbaar te maak. Geliefdes, daar word eintlik 'n verhaal vertel, ook uit die 19de eeu uit, van 'n baie bekende prediker. Sy naam was Charles Haddon Surgeon. En hy was 'n bekende prediker, soos gesê in die 19de eeu. Eendag het mense ook vir hom gevra of dit belangrik is om kerk toe te gaan of nie, of moet mense eintlik kerk toe gaan of nie, want baie mense voel, hulle kan by die huis ook doen wat ons hier doen. Hulle hoor die Here ook by die huis, soos wat hulle die Here hier hoor.
Ja, na 'n lang gesprek rondom 'n vuur, het hierdie persoon, hierdie Charles, vir die mense verduidelik, en soos wat hy verduidelik het, aan 'n lang gesprek, of moet 'n mens na kerk toe gaan of nie, het hy besef, hierdie mense verstaan nie mooi, wat hy eintlik vir hulle wil sê nie. Soos wat hy na die vuur gekyk het, besef hy, hy kan die vuur as 'n voorbeeld gebruik. Die vuur gebruik hy toe as 'n voorbeeld. Hy sê toe juist, as 'n mens een koeltjie van daardie vuur af een kant toe krap, is die vuur eintlik die kerk of die gemeente of eredienste. Maar wanneer 'n mens daardie een koeltjie een kant toe krap, is dit 'n gelowige op sy eie. Wat gebeur met 'n koeltjie wat lank op sy eie is? Hy word nie warmer nie, hy bly nie warm nie, hy word eintlik koud. Hy gaan eventueel dan ook so dood, want so gebeur dit, dat 'n koeltjie wat een kant toe is, word nie aangemoedig en aangespoor nie. Maar wanneer 'n mens al die koeltjies by mekaar sit soos 'n vuur, is dit juist wanneer daardie koeltjie langer gaan brand, langer gaan warm bly, langer sy lig ook gaan brand. Vir my persoonlik is dit juist belangrik om kerk toe te kom, want dit is juist hier waar ons mekaar aanmoedig en waar ons mekaar aanspoor om God se woord te kry, om juist te kan verstaan hoekom moet ons die Here aanbid en uit watter hoek uit ons die Here moet aanbid. Op ons eie kan ons die Here aanbid, ja ons kry tog die Here se inspirasie en sy liefde en genade ook, maar ons het mekaar nodig. Soos wat hierdie skrywer in Hebreërs ook geskryf het, ons moet na mekaar omsien, sodat ons ook vir mekaar 'n aansporing kan wees, sodat ons koeltjie langer en langer kan warm bly en kan bly brand. Ja, mag dit wees, dat ons geliefde sommer elke liewe dag die Here sal aanbid vir dit wat hy vir ons doen. Die Here wat vir ons soveel genade gee, wat ons nie eers van bewus is nie. Mag dit wees dat ons in sy genade sal leef en dat ons, soos hierdie seentjie wat eintlik vasgegloei het, hy die sirkus gesien, mag dit wees dat ons nie dit glo nie, maar mag ons werklik ook eendag die ware optrede van die sirkus sal bywoon. Mag ons die warm koeltjie wees wat saam ander koeltjies aanmoedig en saam warm hou, sodat ons saam ook as 'n groot verskil in hierdie wêreld kan optree. Mag ons elke liewe dag besig wees om die Here te aanbid in dit wat ons doen. Want ons kan die Here aanbid deur alles wat ons doen. Dit is die wonderlike van ons, van die genade wat ons ontvang het. Mag ons dan so ook 'n verskil maak in ander mense se lewens. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons besef ons as mens is maar mense wat baie keer en veral in vandag se tyd so op ons eie wil leef. Ja, so op ons eie probleme wil uitsorteer, dat ons dan baie keer nie eers na U toe kom om dit vir ons te kom oplos nie. Here, ons as mens besef dat dit nie reg is nie. Vanuit vanoggend se gedeelte weet ons dat ons met ons probleme na U toe moet kom, Here, want U is 'n God wat vir ons wil versorg. U is 'n God wat lief is vir ons en wat ons wil help. Daarom, Here, kan ons nie U genoeg loof en prys daarvoor nie. Here, maar saam met dit gelief, besef ons dat ons as geliefdes ook mense is wat maar op ons eie, ons unieke manier ook U wil aanbid. Here, hoe wonderlik is dit dat ons op verskillende maniere U mag aanbid. Maar Here, mag ons nooit ophou om U te aanbid nie. Vir U eer te bring en dankbaarheid te wys teenoor dit wat U vir ons gedoen het nie. Wees saam met ons, Here, dat ons ook 'n verskil sal maak en dat ons in ons oortuiging van dit wat ons doen in U woord en U naam nog steeds sal optree. Here, sonder U sal dit nie vir ons moontlik wees om te kan leef nie. Sonder U is daar nie vir ons hoop nie, maar U gee vir ons hoop, U gee vir ons leiding, en daarvoor sal ons U altyd dankbaar wees. Here, daarom kan ons dit ook bid en vir U vra. Amen.